Welkom terug bij nog een episode van Dit is mijn camera, een programma voor camera's. En wat ons inlichting gaan deel, juist geskoei op die beginnerfotograaf of iemand wat net de camera wil optel, voor ik verder ga. Ik is seker nou al bij take 66 om die inhoud deur te gee vir vandagse opname. Ik het laas week opname begin, dit is een kant en inlichting het deurgekom en ik moest een beetje mijn voetwerk veranderen. Met vandaagse inhoud wat ons gaan aanbied oor, ek het 'n camera nodig. Ek het gisteravond weer verder geskiet in die inhoud en toe ek dit verwerk, alles is basis half geel. Want my belichting was net nie reg gewees gisteravond nie. En as ek op my skermpie kyk vir my camera, het alles lekker gelyk. Boodskap daarachter is vir fotograwe, enig iets is moeilik en kan gebeur wanneer jy jou camera uithaal of een opname maak en jy dink dit is reg. So daar kom so paar jakkalkies wat altyd in die winkel rond daartoe, wat jou bietjie ontspoor. Dit daar gelaat, baie dankie vir al die goeie terugvoer, die positieve terugvoer, die inligting wat jylle deurgegee het, versoeke wat jylle al deurgegee het, tydens die loods episode van Dit is my camera. Waardeer dit, dit help my ook een bietjie my voetwerk reg te kry, en dan juist vir vandagse episode, waar ons oor, ek het 'n camera nodig, want hoe gaan ek, wat maak ek, wat doen ek, waar die proces een bykie gaan verander. So byt bykie vast by my, ek wil rechtig waar uitkom by DSLR versus mirrorless, want dit is die ou generatie camera, wat nou oorskryf na die nieuwe generatie camera toe, besluite wat ons moet maak. Versoeke wat ingekom het, was dan nou juist van ouers wat gevra het of ek inligting kan deurgee, my kind moet iets volgende jaar gaan doen of nou nadat ek klaar is met matriek, lyk of hy belangstel in fotografie of hy stel belang in fotografie of daar is 'n kamera by die huis of ek moet 'n kamera gaan koop, wat se rigting kan hy ingaan om van fotografie 'n bestaan te maak. Ons wat nou al 'n tydjie met fotografie besig is, het die voordeel dat die inligting, die werk wat ons doen, of jy nou professioneel is, of net 'n gewone ou is wat buite is, en landskapfoto's gaan vat, jou camera geniet, dat ons daai agtergrond het om mee te werk. Ons allemaal verstaan die sosio-ekonomiese situasie in Suid-Afrika, en tereg, vra ouers, is daarin bestaan, as ek 'n fotograaf word, of as ek my kind wil stuur om te gaan studeer. Die tweede been daarvan, in die praktiese gedeelte, wat ons vandag dan gaan bespreek, voor ons by DSLR versus mirrorless uitkom, jy staan in 'n beroep, en jy wil die skuif maak, om 'n professionele fotograaf te word. Is dit haalbaar deesdae? In vandagse ekonomie, is dit moontlik. Ek het daai skuif gemaak, 'n jaar terug, toe ek bedank het, nou ek 14 jaar vir 'n maatskappy gewerk het. Die uitkoms daarvan na jaar en ek moet gaan terugdink, sal ek weer die skuif maak? Ja, verseker. Maar ek moes 'n berekende besluit gedoen het. Is dit lewensvatbaar? Kan dit my rekeninge betaal? Die toerusting wat ek het, kan ek dit bekostig? Gaan die werk genoeg wees? In watse rigting gaan ek in? Wat wil ek gaan afneem? Gaan dit net foto's wees? Of gaan ek my drone gebruik as additioneel by? Of recordings gaan doen? En ek dink daai kom terug dan om die ouers se bekommernis aan te spreek. As ek my kind sou stuur om te gaan studeer, is dit regtig waar die moeite werd? Sal ek dit voorstel? So gun my dan net in terme van die tema wat ons vandag gaan behandel, dat ek nie so seer gaan fokus vandag op DSLR en mirrorless nie. Maar daai noodkreet wat uitkom, ek het 'n student by die huis, 'n kind by die huis, ek het iemand wat ek voor rigting moet gee, help, waar toe stuur ek om. Want die besluit en die keuses wat jy gaan maak, nadat jou kind ingeskryf het of moontlik 'n kamera gaan koop, gaan bepalend wees na die toerusting wat jy het, want die uitgawes wat jy aangaan, is dan juist die toekoms daarvoor. En gaan ek dan DSLR, gaan ek mirrorless, kry ek vir my 'n drone, doen ek die GoPro of wat se toerusting ek kry. Kom weer terug, ek moet 'n keuse maak. En die keuse wat jy moet maak,
gaan een belangrike een wees. So kom ons kom naar die studies toe. Ja, daar is baie instanties wat fotografie klasse aanbied, wat graadkursusse aanbied, 1, 2 of 3 jaar. Die inhoud van die kursusse of studies gaan natuurlijk oor hoe om een camera te hanteer. Jy leer regtig waar baie in termen van die interne verwerkings van een camera en dan om een foto te gaan neem en verskillende genres waar jy bijvoorbeeld landskap gaan neem, jy gaan makro neem. Die koste staan verbonden, it doesn't come cheap. Want nog voor jy gaan inskryf moet jy verseker ook een camera hê. So dis maar soos een gewone studie, jy moet jou toerusting hê. Die krisispunt vir my hierin is dat wanneer jy inskryf, in die beginjare koop jy jou camera, hulle maak voorstelle. Maar na 3 jaar het jy al so gegroei dat jou behoefte nou heel moeilik heel anders te gaan wees, nog uitgawes. En jy gaan nie onder 100.000 rand wegkom vir 'n kursus oor 3 jaar nie. My dogter het vir die animasie gedoen by 'n instansie naby ons. Haar kostes na 3 jaar was 160.000 rand gewees. Toe sy klaar gestudeer het, 'n graad gekry het, het sy gesê, pa, dit is nie wat ek wou gedoen het nie. Of ek wou dit gedoen het, dit is my veld waarin ek myself in bevind. Maar dit wat hulle beloof en gesê het gaan gebeur, het nie gebeur nie. Hulle het gesê, hulle gaan vir my werk soek en voorstelle gee, daar het absoluut darels daarvan gekom nie. En as jy ingaan vir die eerste aand waar al die kennis gedeel word, man, hierdie mense beloof vir jou die son en maan. En dan wanneer dit by die uitwerking en verwerking van die inligting in die klasse kom, is dit ongelukkig heel anderste. So ek praat as 'n ouer, bekommernis vir die kind, want dit is ook geld, dit is uitgawes, dit is duur, en dan vir die toekoms. As jy klaar is met jou kursus, is dit nie te sê, jy gaan 'n werk as 'n fotograaf of as 'n videograaf kry nie. My voorstel daar gaan wees, as die kind nog op skool is, daar is baie sportbijeenkomste, daar is baie bijeenkomste wat gereël word. Kry jou intro kamera, wat ek 7 jaar terug gekoop het, met sy kit lensie, 'n kort enetjie en dan 'n lang lensie. Jy kan portrette van mense gaan neem, jy kan die sport op 'n afstand geneem, jy kan jou kamera bietjie begin leer en agterkom, is dit wat ek wil doen. So die uitgawes wat jy aangaan, gaan nie so baie wees nie. Net so ter inligting, hierdie ook iets vir my 7 jaar terug, 8000 rand gekos. Maar die besluit daar was gewees, ek gaan vorentoe, en as ek hom nie wil gebruik nie, kan ek hom nog moontlik gaan verkoop. Versus die groter kameras daai tyd, wat ons weet, wat 70, 80, 90, daar is nie een limiet nie. En dan die lense wat gaan bykom, en jou batterie wat gaan bykom, so jy moet die totale pakket by mekaar vat. So my raad en advies gaan regtig waar wees, voor jylle die finansiële uitgawes aangaan. Kry dan 'n goedkoper kameraatjie, wat ek met my volgende episode dan gaan bespreek. Het sy DSLR, het sy mirrorless, of het tweerands is, gaan uit, vind jou voete, kyk of jy regtig waar jy van hou, voor ons by jou bank gaan aanklop, en ek moet nou studielening aangaan vir 1 jaar, 2 of 3 jaar. Doe navorsing oor die instansie wat jy jou kind naartoe wil stuur, of as jy wil gaan verder studeer, praat met studente, of dan nou die studente wat klaar die kursus gedoen het, kry bietjie goeie terugvoer. So daai keuses en beplanning moet globaal by mekaar gesit word, want as jy die dag die besluit maak, ek gaan studeer, of dit is wat ek gaan doen, kom het terug na jou toerusting toe. Die geld wat jy gaan uithaal, die keuses wat jy gaan maak, om dan nou te gaan sit en sê, ek dink ek gaan hierdie kamera koop. Marcel, hoekom hierdie kamera? Hoekom nie daai kamera nie? Of hoekom die kursus, hoekom nie daai kursus nie? En dou hierdie toerusting is duur. Net gou op daai punt, het gesê die enetjie se kostes is 8000, die nuwe mirrorless, daai tyd hierdie ouetjie is nou al 2 jaar oud, dis die RP mirrorless, die Baba, en sy prys is net so onder die 38000 rand, net vir die body. Dan moet ons nog uitkom by die lens. Hier kyk ons na 40000 rand. Dan moet ons uitkom by die batterye. Ons moet uitkom by 'n stander wat jou kamera opgaan. Daar is baie addisioneels bykom wat jy nodig het om daai produkte gebruik vir jou kursus, vir jou studies. Ek het online kursusse gevolg, my diplomaatjie gedoen online. Daar is baie inligting soos ons weet op internet. Dit gaan nie so seer miskien werk vir iemand wat nie baie kennis het oor die kamera nie. Ek het by 'n kamera klap aangesluit
wat perfek is vir die beginner fotograaf. Jy leer ongelooflik baie. As ek kan oorbeweeg na my besluit wat ek geneem het om dan nou voltyds in fotografie in te gaan. En onthou as jy bedank, jou vaste salaris is onmiddellik weg. Die mythes rondom fotografie. Daar is baie werk. Almal soek fotograwe. Daar is hordes troues. Daar is hordes events wat aangebied word. Baie sport geleenthede. Dit is so. Maar die mythe kom daarin dat daar vir almal werk is. Julle sal verstaan as ek sê, almal het deesdae 'n kamera. Of het nou jou foon is en of het hun type kamera is. En almal wil gaan foto's neem. Werk is skaars. So ek tel 'n kamera op en as iemand vir werk vra, sê ek, maar ek is 'n fotograaf en ek gaan kom foto's neem. Ongelukkig is daar dan ook in daai rigting mense wat die bedryf skade aan doen, want die kwaliteit is nie so goed nie. Die kwotasie wat jy insit is halfprys vir dit wat jy gewoonlik insit, so jy kompeteer en ding mee teen baie ander mense wat ook 'n geldjie wil maak. En miskien vir daai persoon is dit nie so seer meer hulle werk nie, dis 'n ekstra om ekstra geldjie te verdien. Maar vir die persoon wat nou 'n kamera gaan koop het, daai kamera moet terugbetaal word. So in my lyn moes ek dan, voor ek die besluit geneem het, daai goed uitgesorteer het. Ek was gelukkig om my kliëntebasis van 4-5 jaar oor te dra. En dan begin jou werk. En dan moet jy werk gaan soek. Maar fotografie is 'n beroep net soos jou vaste beroep wat jy gevolg het. Jy het jou deadlines wat jy moet nakom. Jy gaan 2 in die oggend nog sit en werk. 4 in die oggend is jy miskien op of jy skiet deur nag. So dis nie 'n werk wat almal nou skielik dink, oog, dis lekker om fotograaf te wees, want jylle sien die wêreld, jylle reis rond, hier op 'n berg of daar op die motorfiets rond. Jy maak nou 'n kliënt vas, môre trek die kliënt terug en sê, ek kan nie meer vir die werk aanbied nie. Dan dink jy, oog, ek moet die versekering op my kamera betaal. En net gou daarop, ek het besigheidsdekking op al my toerusting. Ja, ons sê maklik, ja, versekering is duur. Maar môre gebeur iets. En meneer of mevrou of jong man, jong vrou, as jy jou toerusting vir besigheid gebruik, verseker dit vir besigheidsdoeleindes. Jou versekering gaan nie uitbetaal as jy hierdie kamera vir werksdoeleindes gebruik. Jy genereer geld daaruit, jy genereer fondse daaruit. Soos vir my, dit is my besigheid. Daar gebeur iets, nou sê ek vir hulle, nee, ek het eintlik my hondjie gaan afneem wat daar op die strand gehardloop het. Maar meantime moet ek 'n troue gaan doen. Kamera het geval en daar gebeur iets. Dek dit vir die regte redes en doeleindes en jou versekering gaan nie probleme hê nie. Dit is besigheidsdekking. As jy werk, besigheidsdekking, as dit net is vir die gewone fotograaf, ek het my kamera en ek neem foto's, dit is privaat. Dek dit nog steeds. Aan die dag as jy die huis verlaat en hy val buite die huis of iets gebeur, iemand wil graag jou kamera hê en hy gaan neem vir homself foto's, hy is weg. Hy is nie verseker nie vir items wat jy uitneem nie, gaan hulle nie vir hom betaal nie. Ietsie om na te kyk. En dis premies, dis kostes. Sit die hele pakkie by mekaar vir jy wat in 'n werksituasie staan en wil uitbeweeg om voltyds fotograaf te gaan raak. Maak jou somme. Kyk of jy genoeg kliënte het, kyk of jy in die regte mark is. Kyk of dit wat jy na toe werk, haalbaar is. Gaan ek net by fotografie bly, of gaan ek my mark 'n bietjie groter maak? Daar's sosiale media, hoe kry ek werk? So nee, fotografie is nie net die glorious en lekker, ek beweeg rond en ek doen my ding nie. Daar's die positiewe en daar's die negatiewe daar rondom. Maar op die einde van die dag, of jy nou student is, of jy nou ingeskryf het by 'n kursus, dat alreeds gedoen het, jy's klaar met jou kursus, of jy wat nou daai keuse gemaak het om uit te stap en te gaan werk doen, fotografie bly nog steeds fotografie. Wat ek van my besigheid maak, is bepalend of het suksesvol is, of nie suksesvol is nie. As ek slaap tot 10 hierdie oggend, en heel dag rond hang, en nou is nie werk nie, kan ek nie die mense buite gaan blameer of ander fotograwe wat al 4 uur opstaan om te gaan werk nie. Wat jy insit, sal jy uitkry. Dit is 'n harde bedryf. Dit is 'n moeilike bedryf by tye. Maar dit is 'n lekker bedryf. So lekker. As jou kliënt terugkom en sê, joh, daai foto man, baie dankie. Of die bruid, wat daai foto so koester.
Want is 'n oomblik wat jy vir haar kon vasvang vorentoe. 'N babietjie wat gebore word of net 'n mooi landskapfoto waar jy in die oggend vroeg opstaan, stilte waardeer, 'n mooi sonsopkoms waardeer en net 'n mooi foto vir jouself neem. Daai is die adrenaline ras, soos ek amper kan sê, want dit is jou werk. Dit is vir my lekker om op my motorfiets te klim, die foto's te vat tydens my fietsry events en terug te kom, kan nie wag om die goed deur te gaan nie. Nie om te kyk of ek so goed was om mooie foto's te vat nie. Ek hou van my produk wat ek doen. Maar dit kom terug, jy kan nie fotografie gaan doen as jy nie toerusting het nie. Jy kan nie die landskapfoto gaan doen as jy nie die regte lens en kamera het nie. Daar is baie, baie inligting buite beskikbaar. Juist dan 'n program soos die, soos dit is my kamera, waar ek deur 'n proses moes gaan op my eie om te leer hoe werk hierdie kameras, is dit vir my die moeite werd om dit voltyds te doen, maak ek genoeg geld om 'n lewe te maak, om my rekeninge te betaal, want ek moet nog steeds my rekeninge betaal, ek moet nog steeds my versekering betaal, soos ek gesê het, ek moet kos op die tafel sit, is dit die besluit wat ek wil maak, en kan ek dit regverdig? So, vir julle wat in daai situasie sit om hierdie besluite te maak, of mense ken wat daai besluite wil maak, laat hulle inskakel by hierdie program. Ons gaan nog lekker deel met mekaar. Vir julle wat nou kyk vandag na die program, in die kommentaar, gee 'n bietjie terugvoer asseblief. Eerstens, wat se toerusting gebruik jy? Dan ook, is jy 'n voltydse fotograaf, dink jy daaraan om fotografie te gaan studeer, behoort jy 'n kamera klap? Hoekom kyk jy na die program? Gee vir my terugvoer. Die curveball wat vandag so 'n bietjie ingekom het, waar ek my inhoud vasgevang het en wil deurgegee het, soos ek in die begin gesê het met die eerste episode, ons gaan 'n paar dinge bespreek. Hierdie een was nou, ek dink, nodig dat ons voetwerk kan regkry, dat wanneer ons na DSLR toe gaan of mirrorless toe gaan, dat jy ook 'n idee het van, weet jy wat, ek gaan miskien in daai rigting inbeweeg vir fotografie. Gaan doen 'n bietjie navorsing tot en met die volgende episode oor wat is 'n DSLR of wat is 'n mirrorless kamera. Ek glo en hoop en vertrou dat die sessie wat ons vandag so 'n bietjie hanteer het, vir amper soos dokter kamera vol, het 'n bietjie rigting en leiding gegee na aanleiding van my loods episode, dat ons die inhoud nouer en nouer en nouer kan trek in terme van waarmee sukkel ek, wat is nie maklik nie, is dit moontlik of is dit nie moontlik nie. Ek hoop jy is ouer, kan 'n ingeligte besluit neem, of jy is student wat dink daaraan om fotografie te gaan studeer, wat nog op die skoolbank sit, of wat matriek laas jaar geskryf het, en hande in die hare sit oor, wat doen ek die jaar, wat doen ek volgende jaar, hande in die hare sit oor, ek het 'n kamera nodig, of 'n drone nodig, dat julle vrae in 'n mate beantwoord kon geword het. Vir julle wat 'n besluit moet maak, ek is moeg vir my werk, ek is sat vir my baas, ek is moeg vir hy klomp e-posse en e-mails en ek gaan nou uit en ek gaan bedank, want ek het 'n kamera aan, ek gaan nou foto's voltyds neem. Ek hoop dat hierdie gesprek vir julle ook 'n bietjie in 'n mate in 'n rigting kon instuur oor om oor 'n paar goeders te dink, realisties daaroor te dink in terme van dit is my kamera en dit is my beroep. My naam is Sjaaltyd, dit is my kamera en waar my vrou nog steeds dink ek is die beste fotograaf in die wêreld. Baie dankie dat julle ingeskakel het en onthou, die beste fotograaf is die ou agter die kamera, die een wat die knoppie druk. Welkom terug by nog 'n episode van Dit is my kamera, 'n kamera program waar ons praat oor kameras. Welkom terug by nog 'n episode van Dit is my kamera. Nee. Nee.